Hallo julle almal, ek groet julle almal in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus en dit is en bly altyd vir my 'n besonderse voorreg om saam met u rondom die woord van die Here te kan kuier. Ek lees vandag vir ons uit Lukas 18 uit en ons lees van vers 1 af. En hy het ook aan hulle 'n gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie en gesê: daar was 'n regter in 'n stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. En daar was in daardie stad 'n weduwee, en sy het gedurig na hom gekom en gesê: doen reg aan my teenoor my teenstanders. En 'n tyd lank wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê: al vrees ek God ook nie, en al ontsien ek geen mens nie, tog sal ek, omdat hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen, sodat sy nie eintlik kom en my in die gesig slaan nie. Toe sê die Here: hoor wat die onregverdige regter sê, sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Ek sê vir julle, dat hy gou aan julle sal reg doen, maar as die Seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Net tot sover. Weet jy, toe ek in 1982 tot bekering gekom het, sal jy altyd hierdie woorde uit die gelowiges se mond hoor, wanneer hulle voor groot keuses staan, wanneer hulle belangrike besluite moes neem. Hulle sou dan aan jou sê: hierdie saak moet ons deurbid. Dit is 'n saak wat gedeurbid moet word, voordat ons 'n besluit kan maak. En weet jy, dit is nie meer eintlik woorde wat jy onder die kinders van die Here hoor nie. Seker omdat ons in so gejaagde lewe lei. Ons jaag van die een punt na die ander punt. Ons leef in 'n kitstydperk. Wanneer ons vinger van die rekenaarknoppie afhaal, dan verwag ons dat die inligting onmiddellik op die skerm moet verskyn. Wanneer ons byvoorbeeld na 'n restaurant toe gaan en ons bestel iets om te eet of te drink, dan verwag ons dat daai bestelling moet in 'n sekere tyd op ons tafel verskyn, of anders raak ons moeilik en ons raak opgewerk daarvoor. En weet jy, hierdie gesindheid het oorgespoel ook in ons geestelike lewe. Wanneer ons oor 'n saak bid, wanneer ons tot die Here bid omtrent iets, dan verwag ons dat die Here moet in 'n sekere tydperk vir ons 'n antwoord gee. En wanneer die Here dan nie in 'n sekere tydperk vir ons 'n antwoord gee nie, dan kies ons om liewers die leuen van die duiwel te glo. Ons sal dan glo dat die Here stel nie belang in ons nie. Ons is nie belangrik genoeg vir die gebed werd nie, terwyl die Here elke gebed van die gelowige beantwoord. Jy sien, baie keer gee die Here vir ons 'n antwoord, maar dit is nie die antwoord wat ons wil hê nie. Of die Here sê vir ons, ons moet net so 'n tydjie aanwang, hy gaan dit vir ons gee, maar ons moet net 'n bietjie geduldig wees. Ons sal dit een of ander tyd kry, maar dan sê ons by onsself, dis nie wat ons wil hoor nie, en nou sê ons, nee, die Here stel nie belang in my nie, terwyl die Here kom en hy sê, maar ek antwoord elke gebed wat jy tot my bid. En weet jy, in hierdie gedeelte kom Jesus en hy moedig die disippels aan en hy sê, julle moet gedurig bid sonder om moedeloos te word. En in hierdie dag wil die Here ook van my en u kom sê, dat ons moet gedurig bid en nie moedeloos word nie. Ons moet volhard in gebed. En die vraag kan ons met reg vra, maar hoekom wil die Here hê ons moet volhard in gebed? Hoekom antwoord hy nie sommer net elke gebed onmiddellik nie? En weet jy, vanuit hierdie gedeelte is daar 4 gedagtes of dinge wat die Here vir my uitgelig het, hoekom hy nie altyd onmiddellik gebed beantwoord nie. En ons lees eerstens in hierdie gedeelte, dat ons sien dat die weduwee het gedurig voor hierdie regter verskyn en uitgesê, sê, doen aan my reg teenoor my teenstanders. Die feit dat die woord vir ons sê, dat hierdie weduwee het gedurig voor die onregverdige regter verskyn, sê vir ons dat hierdie weduwee het baie tyd in die teenwoordigheid van hierdie onregverdige regter gespandeer. En dit is presies wat gebeur wanneer ons volhard
in gebed. Wanneer ons gedurig bid en nie moedeloos raak nie, dan beteken dit ons gaan baie tyd moet spandeer in God se teenwoordigheid. En weet jy, dit is vir die Here belangrik dat ons tyd spandeer in sy teenwoordigheid. Dit is vir hom belangriker dat ons tyd spandeer in sy teenwoordigheid, dat as om net ons gebed elke keer dood eenvoudig te beantwoord wanneer ons bid. Die Here wil hê ons as sy kinders moet met hom tyd spandeer. En weet jy, wanneer jy kyk na die kinders van die Here se lewe wat tyd spandeer saam met die Here, sal jy agterkom dat die kinders van die Here wat tyd in die teenwoordigheid van die Here spandeer, het 'n sterk verhouding met die Here. En dit is in die meeste verhoudings so, hoe meer en meer tyd ons in die teenwoordigheid van sekere mense spandeer of 'n sekere persoon spandeer, hoe sterker gaan daardie verhouding word. En dit is ook waar in die geestelike lewe. Hoe meer en meer tyd ons spandeer in die teenwoordigheid van die Here, hoe sterker gaan ons verhouding met die Here word. Wanneer ons tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Here, gaan ons verhouding met Jesus groei. En dit is wat Jesus wil hê. Hy wil hê ek en u moet 'n sterk verhouding met hom hê. Jy sien, die woord leer ons dat Jesus het afgekom na die aarde toe om vir ons sondes te kom sterwe, en dat wanneer ons hom aanneem, gaan ons as ons persoonlike saligmaker word ons gered, en dan tree ons in 'n verhouding met hom. Maar nog meer begeer Heer die Jesus dat wanneer ons in 'n verhouding met hom betree, dat daardie verhouding moet groei, dit moet sterk word, en al manier hoe dit kan gebeur is wanneer ons sy woord lees en tyd spandeer in sy teenwoordigheid. Weet jy, wanneer ons ook kyk na kinders van die Here se lewe wat tyd spandeer in sy teenwoordigheid, sal ons ook sien dat baie keer daardie kind van die Here wat tyd spandeer in sy teenwoordigheid, is kinders van die Here wat soms roekeloos optree in die naam van die Here. Dink byvoorbeeld aan Daniel. Die woord sê, Daniel was 'n bidder geweest. Die woord leer ons dat Daniel het 3 maal 'n dag gebid. Hy was 'n bidder geweest. Hy was iemand geweest wat tyd gespandeer het in die teenwoordigheid van die Here. En die woord leer ons dat die landvoogde en die ministers het toe na koning Darius toe gegaan en gesê dat hy moes 'n wet uitvaardig dat vir 20 dae lank mag daar geen versoek gerig word teenoor 'n mens of teenoor God, behalwe teenoor koning Darius nie. En hulle het hierdie wet gaan voorstel om iets teen Daniel te kry, waarop hulle vir Daniel kan aankla teenoor by koning Herodes, want hulle het geweet, Daniel is 'n bidder, hy gaan nie sommer net sy gebedslewe opoffer nie, en daarom het hulle hierdie wet gaan voorstel vir koning Darius. En toe Daniel hoor van hierdie wet, het hy nie gebuig onder hierdie wet nie. Die woord sê, hy het nog steeds gedoen soos hy altyd gedoen. Hy sal na sy binnekamer toe gegaan het en voor die venster wat in die rigting van Jerusalem was, wat oop was, sou hy sy knieë gaan buig het, soos hy gewoond was, het hy toe gedoen, en hy het tot God beginne roep, hy het tot God beginne bid, en aan God die lofsange beginne sing, aan God lof gegee, en hierdie landvoogde en ministers het dit geweet, dat wanneer Daniel gaan bid, en toe daardie uur aanbreek, het hulle ingestorm, en hulle het vir Daniel op sy knieë gevind voor die aangesig van God, en hulle het vir Daniel weggesleep, en voor koning Darius gebring en gesê, u het hierdie wet uitgevaardig, dat daar geen versoek teenoor die mens, of teenoor God mag gerig word, behalwe teenoor u nie. En koning Darius se wet was geweest, as iemand hierdie wet oortree, gaan hy in 'n leeukuil gegooi word. Maar koning Darius was vir Daniel lief geweest, en hy wou dit nie doen nie. En ten spyte van al sy pogings om te keer dat Daniel in die leeukuil gegooi word, het hierdie landvoogde en ministers op die punt gestaan, maar u het die wet uitgevaardig, u moet gehoorsaam wees aan hierdie wet. En toe sê koning Darius, goed, laat Daniel in die leeukuil gegooi word. En hy sê vir Daniel hierdie woord, hy sê, mag die God, wat jy altyd vereer, jou verlos.
En daardie dag, toe, nadat hulle vir Daniel in die leeukuil gegooi het, het daardie koning Darius niks geslaap, en die woord sê die oggend vroeg, toe het hy opgestaan en beweeg na die leeukuil toe. En toe hy nog maar een van die leeukuil as te roep uit, Daniel, diensknegt van die lewende God, was die God wat jy altyd vereer, in staat om jou te verlos. En toe roep Daniel vanuit hierdie leeukuil uit, en hy sê, lang leef die koning, mag die koning lang leef. My God, wat ek altyd vereer, het engele gestuur om die bek van die leeu's te sluit. En ek wil vir u sê, daardie engele was nie op die eed gewees op daardie stadium nie, want ek lees dat koning Darius het vir Daniel laat uithaal, en hy het die landvoogde en die ministers wat hierdie vir Daniel kom aanklaar, plus hulle familie in die leeukuil ingegooi, en voordat hulle nog grond gevat het, het die leeu's hulle verskeer en opgevreet. Jy sien, Daniel, omdat hy 'n bidder was, het hy roekeloos opgetree in die naam van die Here. Hy het roekeloos gaan staan en gesê, ek sal staan by my God, al sê wie wat, ek tree roekeloos en onverskrokke op in die naam van die Here. Waarvan het Daniel hierdie moed gekry? Ek sal vir u sê, dit was van ure se tyd in die teenwoordigheid van God gewees. Verder sal jy ook sien, dat manne en vroue, diensknegte en diensmaagde van die Here, wat tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Here, wat tyd spandeer in gebed, wat volhard in gebed, is manne en vroue van die Here, wat kan optree met gesag, wat met gesag kan spreek. Dink byvoorbeeld aan Petrus en Johannes in Handelinge 3. Hulle is op pad na die tempel toe, om wat te doen? Om te gaan bid. Jy sien, Johannes en Petrus was manne gewees, wat geweet het hoe om te bid. Dat hulle was manne gewees, wat tyd gespandeer het in God se teenwoordigheid. En nou stap hulle na hierdie tempel toe, en toe hulle by die skone poort inkom, wie groet hulle daar? 'n bedelaar wat van geboorte af krepel was. En toe Johannes en Petrus by hulle kom, steek hierdie bedelaar sy hande uit en vra hulle vir 'n almoes. Hy bedel by hulle geld, en Petrus en Johannes gaan staan stil, en hulle kyk af na hierdie bedelaar en sê aan hierdie bedelaar, kyk na ons. En toe hierdie bedelaar opkyk, sê Petrus aan hierdie bedelaar, silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek jou het, dit gee ek vir jou in die naam van Jesus Christus die Nasareëner. Staan op. En hy loop. En voordat hierdie bedelaar nog kan twyfel aan Petrus se woorde, gryp Petrus hierdie krepelman by sy arm, en hy trek hom op, en die woord sê, toe Petrus hom optrek, het hierdie man sy enkels beginne sterk word, en hierdie man het onmiddellik beginne rondloop, hy het beginne rondhardloop, hy het beginne rondspring, en die Here beginne loof en prys. Hierdie man het nie nog 'n visio nodig gehad om hom te leer loop nie, want hy het nog nooit in sy lewe geloop, hy was krepig gewees van geboorte af, maar hy het geen visio nodig gehad om hom te leer loop, of om te leer hardloop, of om leer rond te spring en te dans. Nee, toe die Here hom gesond maak, was hy onmiddellik gesond, en kon hy al hierdie dinge doen. Maar waar het dit begin? Dit was gewees omdat Petrus en Johannes met gesag kon optree, en met gesag kon spreek. En jy sien, daardie gesag kry ons wanneer ons tyd spandeer in God se teenwoordigheid, wanneer ons volhard in gebed, wanneer ons in die teenwoordigheid van die Here kom en staan, dan leer dit vir ons dat ons kan met gesag optree in die naam van die Here. En weet jy, wanneer ons ook kyk na gelowiges toe, manne en vroue wat volhard in die gebed, sal ons sien dat dit manne en vroue is wat die stem van die Here ken. En weet jy, hoe leer 'n mens die stem van die Here ken? Dit is wanneer jy tyd spandeer in God se teenwoordigheid. Wanneer meer en meer tyd jy in God se teenwoordigheid spandeer, hoe meer jy volhard in gebed, hoe vinniger gaan jy die stem van die Here ken. Dit is in enige verhouding so, dit is in enige situasie so. Hoe meer jy tyd spandeer in iemand se teenwoordigheid, hoe meer en beter gaan jy daardie persoon se stem leer ken. Jesus sê, die skape
ken die stem van die herder. En ek en u het nodig om tyd te spandeer in God se teenwoordigheid, tyd te spandeer in gebed, te volhard in die gebed, sodat ons die stem van die Here kan leer ken. En weet jy, wanneer jy ook kyk na mense wat tyd spandeer in die Here se teenwoordigheid, manne en vroue wat volhard in die gebed, dan sal jy agterkom, dit is manne en vroue wat nederig is. Hoekom? Want jy sien, wanneer jy tyd spandeer in God se teenwoordigheid, dan begin jy besef en jy begin besien hoe groot en hoe soewerein is God, hoe heilig is God en hoe nietig en hoe klein en hoe sondig is jy jouself. Jy besef, maar ek is 'n sondige mens. Wanneer jy jouself met God se heiligheid vergelyk, dan besef jy eintlik hoe sondig is. Jy sien, die probleem wat ons as mens doen, ons vergelyk ons met ander mense. Ons vergelyk ons met ander gelowiges. Nee, wanneer jy tyd spandeer in God se teenwoordigheid, dan begin jy jouself met God te vergelyk en dan begin jy besef hoe sondig jy werklik is, hoe verlore jy werklik is. En wanneer jy dit begin besef, en wanneer jy dit tot in jou diepste wese begin besef, dan raak dit ook moeiliker om ander mense te oordeel. Dan begin daar die skrif vir jou werklikheid word, wat sê, haal eers die balk uit jou eie oog uit, voordat jy die splint uit jou broer se oog uit wil haal. En daarom wil ek die Here hê, ons moet tyd spandeer, ons moet volhard in gebed, sodat ons kan tyd spandeer in sy teenwoordigheid. En weet jy, iemand wat tyd spandeer en volhard in die gebed, en tyd spandeer in God se teenwoordigheid, is manne en vroue wat bewus is van die Heilige Gees. Dawid het gebid en gesê, Here, neem nooit u Heilige Gees van my af weg nie. En weet jy, in hierdie dag waarin ons leef, in hierdie tydperk waarin ons leef, het ons manne en vroue en predikante nodig, wat Heilige Gees bewus is, wat bewus is dat die Heilige Gees roep hulle, word gedryf deur die Heilige Gees, wat gelei word deur die Heilige Gees, manne en vroue wat intens is, dat die Heilige Gees is by hulle. Hulle is so bewus van die Heilige Gees, dat hulle nie wil sondig nie, nie die verkeerde dinge wil doen nie, nie net wil besluit hulle op hulle eie neem nie. Weet jy, jare gelede, hier in die 1980s, toe ek tot bekering gekom, was daar 'n pastoor gewees, met die naam Flippie Gerber gewees. En daar word vertel dat hy eendag, toe hy in die besige strate, daai jare van Atleestraat in die stad oorbeweeg, het hy, toe hy pad was oor die pad, toe gaan staan hy in die middel van die pad, terwyl verkeer by hom, en hy gryp die persoon so aan sy arm, wat hier langs hom stap, en hy sê, my broer, staan gewoon net so stil, ek het 'n bietjie kontak verloor met die Heilige Gees, ek is bewus, ek het my denke, was nou 'n bietjie op 'n ander plek, ek is bewus, dat ek is nie meer in kontak met die Heilige Gees nie. Dit is hierdie tipe gesindheid, en manne en vroue wat ons soek, in hierdie dag waarin ons lewe, wat bewus is van die Heilige Gees en die Heilige Gees werking. Ons het predikante nodig, ons het musikante nodig, ons het die sangleiers nodig, wat bewus is van die Heilige Gees, wat gelei word deur die Heilige Gees, en wat staan onder die krag van die Heilige Gees. En laastens wil ek vir u dit sê, wanneer jy kyk na iemand, 'n persoon wat volhard in gebed en wat tyd spandeer in gebed, dit is gewoonlik hierdie mense deur wie God wonderwerke en genesings bewerkstellig. In Lukas 9 vers 1 lees ons hierdie volgende woorde. Hy sê, en hy het sy 12 disippels saamgeroep en aan hulle die mag en gesag gegee oor al die duiwels en om siekes gesond te maak. Jy sien, wanneer ons as gelowiges volhard in gebed en ons spandeer tyd in gebed en ons spandeer tyd in God se teenwoordigheid, dan leer ons
nie net meer aangaande Jesus Christus en aangaande die Vader en aangaande die Heilige Gees nie, maar ons leer ook aangaande wie en wat ons in Christus is, dat ons is die geroepers deur Christus, dat ons is gesalf om die evangelie uit te dra, dat ons is gesalf om siekes gesond te maak, om duiwels uit te dra. Ons leer meer aan wat se gesag die hemelse Vader deur Jesus Christus aan my en u gegee het as gelowige. En hoe meer en meer tyd ons in gebed spandeer, hoe meer besef ons dit en hoe meer begin ons dit glo en hoe meer sal dit ons deur ons uitvloei en hoe meer gaan die Vader en Jesus Christus ons gebruik om vir siekes te bid en hulle sal gesond word. Markus 16 sê, hy wat glo en hom laat doop sal hierdie tekens volg. En dan sê hy, ons sal vir siekes bid, ons sal selfs op skorpioene loop, ons sal al hierdie wonderlike dinge doen en ons sal, die Here sal saamwerk. Markus 16 sê, en in die laaste vers, en die Here het saamgewerk. Want jy sien, want ons kan dit slegs kry wanneer ons meer tyd in Jesus se teenwoordigheid spend, wanneer ons volhard in die gebed, wanneer ons gedurig bid en nie moedeloos raak nie. En daarom, my boetie en sussie, wil ek jy aanmoedig om nie te ophou bid nie, om te volhard in gebed, gedurig te bid, en soos Jesus sê, moenie moedeloos raak nie, hou net vol aan. Jy sien, vir Jesus is dit belangriker dat ons meer tyd in sy teenwoordigheid spandeer, as wat hy sommer net ons gebed gaan beantwoord. Ongelukkig het die tyd nou vir ons ingehaal, maar volgende week dan kyk ons na die laaste 3 punte, of die laaste 3 dinge wat die Here vir my uitgewys het, hoekom dit belangrik is, dat ons gedurig moet bid, en nie moedeloos word nie, hoekom ons moet volhard in gebed. Volgende week bespreek ek die laaste 3 punte met u. Mag u 'n geseënde week hê, en ek glo en vertrou dat die Here u gaan seën en die paaie hierdie week voorspoedig maak. In die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen.